vir ootmoediging, dis die 9de September, woordskool hier in Witbank. Ons praat vanavond oor hierdie welbespreke en baie bepraate woordkie, namelijk vir ootmoediging. En daar is in die tyd waarin ons leef, kort een oproep vir ootmoediging. En natuurlijk is daar nie een weerstand teen verootmoediging nie, omdat het doodeenvoudige bevel is van Vader. Hy sê, ons moet ons verootmoedig. En dit is nie die punt nie. Die punt is, wat beteken dit, waar kom dit vandaan, hoe gebeur dit, wat is die binnenkant bedoeling daarvan? En ons gaan nou vanavond so'n bykie na hierdie omgeving kyk, en dan vir jy paar interessante feite uitwys rondom hierdie kwestie, wat het doen en wat die impact daar was op mense, en hoe Vader daarna gehandel het met die wat hulle verootmoedig. Dit is baie, baie kostbaar. Jy kan die skrifte oopmaak by Genesis 48, en ek wil net eers een kort aanbiedingkie doen rondom hierdie kwestie, maar kom ons lees die tekstvers met mekaar saam. Ek wil net hoor, kan jy my daar achter hoor? Baie dankie. Goed naas? Baie dankie, Dominee, hoor. Ek draai die oor so nou en dan. Goed. Genesis 48 vers 3. Ons lees met mekaar saam. En Jakob het vir Josef gesê, Jotai wil hy, die Almachtige, het aan my verskyn by Lus in die land Kanaan, en my geseën. Nou moet jy mooi luister na hierdie en my geseën. Let op, hoe lyk die seën waarvan hy praat. En hy het vir my gesê, hoor nou die seën, kyk, ek sal jou vrugbaar maak. Hy sê, kyk, ek sal jou vrugbaar maak, en jou vermeerder, en jou tot een menigte van volke maak. En ek sal jou nageslag na jou hierdie land as ewige besitting gee. Nou moet ek dadelijk vir u dit gou-gou 'n regstellingkie maak. In Afrikaans word daar geskrywe land. Die Hebreëse woordjie wat daar gebruik word in dieselfde teks is Eretz. En Eretz is die aardbol. En nou verander die konteks. Want dan beteken dit, daar staan geskrywe, en ek sal aan jou nageslag na jou hierdie aardbol as 'n ewige besitting gee. Een mens moet dit so doen, want dit klop met Vaderse bedoeling in Genesis, waar hy sê, wees vrugbaar en vermeerder en vul die aarde en heers daaroor. Hy het nooit bedoel dat sy saad op 'n plekkie moet bly, waar jy nie eens moet een boorgat genoeg water in die aarde kan krijg. Hy het nooit so gesê nie. So ons moet een bykie oopkop en uit die kassie uitdink rondom die aangeleendheid. Nou hoekom begin ek by die plek? Ek begin by die plek om vanavond vir u te sê dat daar is geen manier hoe u en ek een aksie kan activeer om die volke wat uit Jakob gebore is, wat oorals op die planeet bly, te motiveer om te verootmoedig nie. Dis net nie moontlik nie. Jy kan probeer, maar ek is oortuig daarvan, jy gaan regtig in weskoppies eindig, want jy gaan dit nie reg kry. So waar, wat is nou die kwestie van verootmoediging? As my volk waaroor my naam uitgeroep is, hulle verootmoedig, Israel is onder al die volke, onder die son verstrooi, en hulle is gedwing deur die bevel van die Elohim om hout en klip te aanbid. Nou vraag ek vir myself die vraag. Hier stuur Vader hulle hout en klip toe, dis sy bevel. Hy sê, julle sal hulle aanbid. In dieselfde asem sê hy, verootmoedig julle. So ergens is iets wat nie lekker pas nie.
En nou het ons gaan kyk hoekom dit so is. Die feit van die saak is, die aanbidding van hout en klip het nie opgehou. Ons moet toch met mekaar opreg en eerlijk wees. Die grootste gedeelte van die hele volk op die planeet is by die hout en die klip, tot nou toe, op hierdie moment. Nie waar? Dit is een bevel van die Elohim. Nou, as jy dan nou sê, ons lees in 2 Kronieke 7:14, as die volk waaroor my naam uitgeroep is, hulle verootmoedig. Maar nou, hoe verootmoedig een volk om onder hierdie omstandigheid, as sy majesteit sê, aanbid die hout en klip, hoe verootmoedig hom? Wanneer die hout en klip bevel opgehef word, dan eers, nie voor die tyd. Nou, 80% van die totale 80 miljoen Duitsers het die kerk verlaat. Nou kan die mens sê, halleluja, hulle is vry van die kerk, maar wie wat gebeur? Hulle is weg van die Elohim af, hulle weet van hom niks. Nou, hierdie ou wat niks het, hoe kry jy hom om te verootmoedig? Dit is 'n verskriklike toestand. So wat sê ons eintlik vanaand vir mekaar? Uit hierdie volke is 'n brok stukkie uitgekap. Of een stigie is afgebreek, of daar was selectie geweest onder hierdie, wat vader uitgebring het, en het hulle oorkant die riviere van Kus kom inle, en hy sê vir hulle een baie interessante ding. Hy sê, my gemeente, wat beteken my ecclesia, die wie ek uitgesoek het. En dit maak hierdie dingetjie wat hier sit, anders as die res van die volk wat op die planeet nog sit. Die profesie sê, dat hierdie volkie sal sy aanbidders genoem word. Dis die profesie. Nou, as ons dan sê verootmoediging, dan moet ons nie na die globale ding kyk nie, nie nou nie. Vader sal sy groot volk self verootmoedig. Maar die, wie hy van gepraat het, wat nie die hout en klip moet gaan aanbid nie, maar wat sy aanbidder sal wees, dis hulle wat hulle moet verootmoedig. Want hulle was nie bedoel vir die hout en die klip nie. Verstaan jy dit? Dankie. Dit beteken, ons hou nou op om bekommerd te wees oor die groot volk Israel daar buiten. Ons sê, dankie dat ons vader, wat in sy totale volmag en almag, hierdie volk op sy kostbare en liefdevolle manier, tot hom sal verootmoedig op die korrekte dag. Ek het nie een nachtse onderus daar oor, ek weet hy gaan dit doen. Die bekommernis of die bezorgdheid lê daarin, dat hierdie volkie wat nie by die hout in die klip is nie, sy het na die hout en klip toe afgedwaal. En dan sê dis sy, wat daar van daar die plekke moet verootmoedig, sy moet dan terugkeer na die bedoeling van die Elohim. Dit is wat verootmoediging vir hierdie dingetjie beteken wat hier so is. Nou, ons kan een oop gesprek hier oor hee, en, maar, jy moet toch nou net die volgende saam met my gaan lees in Deuteronomium 32 vers 8. Dan gaan kyk ons so een bietjie, hoe hanteer vader die saak. Maar ek wil toch vraag dat terwijl jy nou vir my sit en kyk en na my luister, luister een bietjie na vader, kyk wat doen hy. Ervaar bietjie sy handeling. Hy sê in Deuteronomium 8, 32:8, toe die Allerhoogste aan die nasies een erfdeel gegee het. Sien jy op. Toe hy die mense kinders van mekaar geskei het,
Dit beteken, daar die wat die kant toe gaan het, en die wat die kant, hy sê hy het hulle geskei, sê die dit daar. Nou, het hy die grense van die volke vastgesteld, volgens die getal van die kinders van Israël. Dan sê ons mos nou halleluja, want oor kan die riviere van Kus, het hy die kinders van Israël kom plaas binnen in grense. Recht? En hierdie wat hy hier geplaas het, het hy baie duidelik gesê, julle sal my aanbidders wees. Hy het nooit gesê, hierdie dingetjie wat hier sit, moet hout en klip aanbid nie. Hy het nie. Maar het sy gaan hout en klip aanbid? Ja, dan beteken dit, ons fokus moet wees om hierdie volk te herinner en haar te help om van die hout en klip af om te draai en haar te verootmoedig tot die bedoeling van die Elohim met haar. Nou, om dit te kan doen, moet ons eers een bietjie praat oor waar kom die woordkie verootmoediging vandaan. Die Hebreeuwse woordkie is ono, en dit bly Hebreeuws, maar dit beteken letterlik, om jou aan gesag oor te gee. Om jou aan gesag oor te gee. Maar hier is een vangplek hier. Wanneer die teestander dit ook weet, dan sou hy iets opgerig het, wat naast en by dieselfde lyk. En omdat die agtergrondkennis nie daar is, sal die volk verootmoedig na iets toe wat vals is, wat nie korrek is nie. En ons sien die resultate daarvan hier. Ek wil nie met u praat oor enige volk in die buitenkant van hierdie landsgrense nie. Ek wil met u praat oor die bondelkie wat hier neergesit is, want dit is waaroor het gaat. En dan moet ons verstaan dat om gesag oor te gee is een sensitieve ding en dit is eintlik een vrye keuse ding. Die mens kan homself dagliks oorgee aan verskillende vorme van gesag. Dit beteken dat as jy jou oorgegee het aan een gesag, dan het jy eintlik een soevereine keuse gemaak. Nou luister mooi. Vader, eer jou keuse. As jy die Satan wil aanbid, dan respekteer hy jou keuse. Toe Adam dit kies, toe respekteer hy Adam se keuse. Maar, as jy daar die keuse maak, dan boener hy jou uit sy bedoeling uit. Want jy het dit so gekies. Hy geef jou geleentheid om terug te keer, om jou na die oorspronklike, om jou aan die oorspronklike gesag weer te kom oorgee. Hy gee jou so geleentheid. Verootmoedig en bekeer. Verstaan nie? Dit beteken dat verootmoediging is 'n intieme persoonlike ding. Daarom sien ons Exodus 10 vers 3 spreek tot ons tot in 'n baie ernstige manier aan. Hy sê in Exodus 10 vers 3: toe gaan Moses en Aaron na Farao. Nou gaan hy 'n baie interessante ding ervaar. Ek gaan net vir u 'n bietjie betekenisse en kragte en resultate van die woordkie vir ootmoediging deurgeen vanavond. Nou begin ons sommer vroeg, ons begin by Farao. In Exodus 10 vers 3. Toe gaan Moses en Aaron na Farao en hulle sê vir ons, so spreek die Elohim van die Hebreërs. Nou hoor nou mooi. Hoor nou mooi wat sê hy. Hoe lank weier jy om jou voor my te verootmoedig? Oeps. Hoe werk die ding nou?
En ons het dadelijk een theologische knelpunt, want wie is Farao nou eindelijk? En wat, hoekom het hy om nou verootmoedig? Wat is die bedoeling? Hy word na die hierdie vraagteken die volgende duidelijk gemaakt. Hoor wat sê, laat my volk trek dat hulle my kan dien. Ok, luister nou fijn. Hierdie Farao moet om tot die Elohim verootmoedig en wat? Zodat die volk kan trek om die Elohim te aanbid. Dit betekent dat Farao is een gezag wat die volk gebonden hou. Is een gezag wat die volk onder afgoderij heeft. En hierdie woordje betekent dat Farao moet die gezag van die Elohim erken. Hy moet om gehoorzaam word. As hy sê, laat my volk trek, dan moet hy verootmoedig. Hy sê, ek gee my oor aan die gezag, ek laat die volk trek. Hy het dit nie gedoen nie. Hy het dit nie gedoen. Daar is een rede, hoekom hy dit nie gedoen het nie. Nou, as ons die King James loop lees, die 1611, die authorized, dan sê hy hom so, and Moses and Aaron came unto Pharaoh and said unto him, thus saith Elohim of the Hebrews, how long wilt thou refuse to humble thyself before me? Let my people go, that they may serve me. Hoor jy mooi sê hy dit? Hy sê, hoe lang gaan jy wacht om die allerhoogste, as die hoogste gezag, te erken en jou te onderwerp aan sy? Hoe lang gaan jy wacht? Want Moses het geweet wat kom. En dan sien ons, hier is een baie interessante aksie wat kom, omdat hy hom nie wou onderwerp aan die gezag van die Elohim. Nou met die Farao. Toe stuur Vader 10 plaag oor Farao en oor sy mede-Egyptenare. Hoekom? Hoekom? Want ons gaan nou kyk, wat beteken daar die woordje, hy is tweeledig. Het is een waarschuwing, en dan is het intimidatie. So, Vader sê, omdat hy dit nie doen nie, gaan ek jou, omdat hy jou nie wil onderwerp aan my gezag nie, gaan ek jou intimideer, totdat jy dit herken. Is Vader nou een boelie? Nee, dan is ons ook boelies, wat ons sê vir ons kinders, luister, as jy dit nou weer doen, en wat daarop volg, is dit nie waar? Ja, maar wat doen jy? Jy sê, jong, jy moet my gezag erken nie so, want as jy dit nie doen nie, gaan ek jou intimideer, totdat jy dit erken. Ek meen, dit is een algemene ding, en ons moet mooi kyk hoe Vader dit gehanteer het. En wanneer die 10 pla oor hom heen beweeg het, haai, toe hol hy na Moses toe, hy sê, jy was reg, die Elohim was reg, vat hulle goed en trek. So wat doen hy? Hy verootmoedig hom, hy gee hom oor aan die gesag van Vader. Kan jy dit sien? So die eerste fase van verootmoediging betekent dus dan, dat hierdie volkie moet daar oorgee aan die gezag van die Elohim. En dit is nou eintlik een makkelike ding om te sê, maar al ons mensies in die kerkefamilies hier buiten, sê, hulle het so gemaakt. Nie waar? Jy gaan nie vir my kom oortuig, dat daar die kostbare mense wat baie ernstig is oor Vader, en wat om Here en Jesus noem daar buiten, is op een punt waar hulle nie sy gezag erken nie. Jy gaan nie my oortuig nie. Hulle is so, hulle erken sy gezag. En dis die dilemma. So hoekom het hy hom nou verootmoedig? Want hy erken mos hy onder sy gezag.
Is dit so? So, dit verdiep die ding. Maar nou sien ons wat doen Vader. Vader verdiep die trauma. Met andere woorden, hij intimideert die omgeving. Dat hy? Nou moet je zien wat gebeurt onder die intimidatie. En dat is een baie interessante ding wat gebeurt. Onder intimidatie breekt die plek op. Partij ons staan op en sê, ons gaan nie langer met die ding saam. En ander ons sê, ek klaar met die plek. Eindelijk is Vader bezig om hulle op een baie kostbare Elohim manier te intimideren. Hulle pak hulle soetkuiste en hulle trek. Kan jy sien wat hy bezig is? Dit is eerste fase van verootmoediging, wat hier aan die gang is. Wanneer mense verootmoedig, dan is dit een vreselike bezigheid. Die eerste fase is altijd om jou oor te gee aan die gesag van Vader. Maar nou, ouwens sal uit die verootmoedigingsdienst uitstap, en die eerste ding wat hy doen is, hy offer rook vir Moloch. Hy haal sy Lexington uit en hy maak hom brand, jy weet jy wat. Of so, of iets. Met ander woorde, dit is het duidelike teken, dat selfs die eerste fase van verootmoediging het hom nie geskuif nie. Hoekom nie? Hy het nie een soevereine keuse gemaakt. Hy weet dit is een noodzakelijkheid, maar hy probeer Vader so'n bietjie bluf. Ek was daar, het hy opgemerk, maar hy gee hom nie oor aan die gesag van die Elohim. En dis die krisis waar binnen ons sit. En baie geloof motiveer mense om uit verskillende hoeke en verskillende ervarings deur die soort van verootmoedigingsfases te beweeg. En hulle sien nie dat Vader is bezig om die plek ernstig te intimideer. So niemand hoor eintlik rarig nou reg. Kom ons kyk so'n bietjie na Deuteronomium 8 vers 3. Ons sien dat Vader sy volk intimideer. Want hierdie woordjie verootmoedig beteken ook om te intimideer. In hierdie spesifieke tekstvers sê hy, en hy het jou verootmoedig. Goed, nou sien ons, hier is een aksie van Vader af na die volk toe. Dan is daar een aksie van die volk af na Vader toe, het jy opgemerk? Maar in hierdie spesifieke tekstvers is daar een aksie van Vader na die volk toe. Hy sê, en hy het jou verootmoedig. En hierdie woordjie hier, as jy hom direct vertaal, beteken hy intimideer. Dan lees hy so, en hy het jou geïntimideer. Hoe? Hy het jou honger laat ly en jou manna laat eet wat jy en jou vaders nie geken het. Sien jy maar? So dit is Vaderse aksie, dit is vaderlik om die kinders te intimideer dat hulle sy gesag sal aanvaar. Nou, een mens moet nou oppas, hierdie ding het nou niks te doen met die wereldse begrip van vaderliefde. Een vader sê hy tuchtig die wie hy lief het. Hoekom? Hy intimideer hulle in bemate, so dat hulle altyd bewus sal wees van sy gesag oor sy skepping en dis sommer ook oor hulle ook. Nou, om aan jou bekend te maak, nou hoor nou oulik is dit, om aan jou bekend te maak dat die mens nie van brood alleen sal lewe nie, maar dat die mens lewe van alles wat uit die mond van die Elohim uitgaat. Nou hier is die probleem. As jy dan nie die intimidatie van die Elohim wil deurloop, dan kan jy nie van elke woord leef wat uit sy mond uitgegaan het. Dit beteken, jy is in een spontane rebellie teen die gesag van die Elohim. Dit is in kort wat het is. So wat doen hy nou? Hy intimideer die Egiptenaren. En ons het nou die oggend daar weggestap en ons so oor ons skouers skreeu, kry vir julle.
Want ons Elohim het julle geroer. Nie waar nie. Dis wat ons vandag sal sê. In boerentaal. Maar toe ons nou so end weg is in die woestijn. Toe die slikdarm begin karring. En die maag begin grom. Toe sê ons, ja maar wat van die vleispotte van die Egypte. Dit was dan nie so sleg daar nie. En so meer, en so meer. En toe begin die intimidatie. En toe gee vader hulle nou manna om te eet. En dit was een vreselike besigheid. Want as hulle nie vroeg opstaan nie, as hulle daar kom, sal niks nie. En hy sê, jy moet nie dit opgaan nie. Jy moet elke dag hond. Hy intimideer hulle. En hulle het die ijskaste gehad nie. En betek ons wat hulle opgetel het vir 2 dae. Die volgende morgen was het vol wurm. Sal ek ons nie eet. So hulle moet... Vader leer hulle om sy instructies uit te voer en hulle onder sy gesag bly. Maar op die 6de dag het hulle vir die Sabbat ook opgetel, toe was daar nie worms in nie. Jy sien, hy intimideer hulle om onder sy gesag te functioneer, want dit is verre weg vir hulle die beste plek om te wees. Sien jy dit? Het is vreselijk kostbaar om na hierdie verootmoediging dingetje te wil kyk. Nou, 1 Konings 8:35. Nou, hierdie dingetjie gaan die meeste van ons so 'n bietjie laat frons, maar kom ons hanteer het liefdevol en sag. Ek wil net vir u uitnooi, by die bestudering van hierdie aanbieding, moet u toch maar 'n bietjie erns daarmee maak, want dit gaan oor jou, dit raak jou persoonlik. En 'n bietjie gaan self huiswerk doen, blaai 'n bietjie rond in die skrifte. Doen bykie navorsing en kyk, en as daar vraagies ontstaan, kom ons praat daarover. Ek is definitief nie die alleen seksman in die plek nie. Ons moet regtig as 'n broederlike en sisterlike eenheid dieselfde tree vorentoe gee. Dat ons in ritme kan kom. Daar is 1 Konings 8:35. Nou hoor nou die intimidasie. En as dit nie intimidasie is, dan moet jy vir my sê, dit is nie. Hoor die intimidatie, as die hemel toegesluit bly, ek vraag net vanaan vir die, wie sluit hom toe? Kop, wie sluit die hemel toe? Ons vader, die Elohim, daar is hy. Nou, hoekom sou hy dit nou doen? As die hemel toegesluit bly, dat daar geen reën is nie, omdat hulle teen u gesondig het, met ander woorde, wanneer ons sondig, dan intimideer Vader ons, op verskillende maniere. Maar, hulle na hierdie plek toe bid, en u naam bely, en hulle van hulle sonde bekeer, omdat u hulle verootmoedig. Hy doen hierdie dinge om wat te doen? Om hulle tot homself te verootmoedig. Om hulle daardeur te leer om onder sy gesag terug te keer. Is dit nie waar? Nie? Nou, maar jy sien wat maak 'n tiener. Jy spreek 'n tiener aan, hy of sy. Maak die skouertjies vierkantig, maak die lippies dun, netjie styf, dan wakkel hulle hier in die gang af, dan gaan hulle daar in die kamer, en dan slaan die deur toe, dat die pleister van die muur afval. Wat is dit? Intimideer jou gesag. Hoor nou, die ware ouwe, stap so in toe, klop nie aan die deur, maak so. En as die deur toegesluit is, uit is die slot. Geen praatjies nie. En dan jou aan, tot jy die regte goed doen. Jy wil hoor, ek sal nooit weer nie. En snaaks as die woorde opkom, dan hou alles op. En dan is die embarming daar, die vasthou daar, en so meer. Dis hoe dit werk. Waar kry ons dit vandaan?
So wanneer vader met jou praat en sê met jou verootmoedig, dan beteken dat hy sê, jy moet onder my gesag bly. My gesag alleen. Ek aanvaar geen ander gesag oor jou nie, jy is myne. En as jy jou nekkie stijf maak en jy slaan die kamer deur in my gesig toe, gaan ek die deur by jou afbreek en gaan jou roer, gaan jou intimideer totdat jy my gesag erken. En dis wat in hierdie kostbare land aan die gang is. Ons kan hier preek tot oudag toe, maar as hierdie boervolk nie gaan verstaan dat sy met terugkeer onder die gesag van die Elohim nie, gaan hy haar intimideer. En hy doen nou, hy doen. Nie waar. So verootmoedig is nie sommer net 'n dag by mekaar kom en happy go lucky en verslaan, dan gaan ons weer huis toe, dan sê ons het allemaal fantastische verootmoedig, maar niks het verander nie. Kom nou, ons speel rond met die bedoeling van die Elohim. Goed. 2 Kronieke 7:14 is een tekstvers wat vreselijk in rechtse geleden en linkse geleden en ook moet nog aangeroep word en gekwoteer word en gesê word tot sat wordens toe. Nou hoor we. 2 Kronieke 7:14. En my volk oor wie my naam uitgeroep is hulle verootmoedig. Dit is nou oop keuse. Hy sê, die volk oor wie my naam uitgeroep is. En soos ek in die begin verduidelik het, hoe verootmoedig 'n volk haar tot die Elohim as hy hulle gestuur het om hout en klip te gaan ontbid? Hoe? Ek sê nie, het gaan so aanhou nie. Moet nie my verkeerd kwoteer. Ek sê, hy het dit gedoen. Dit staan in die boek. Hy het dit so gesê. Ek sien nie dus opgehef nie. Want as hy 'n ding ophef, dan beteken dit, sy die tydperk is voltooi, en hy bring syne terug. Is dit reg? Ja, ek vertrou hom daarvoor. Maar hierdie volkie wat hier sit, hierdie volk, by herhaling, is nie na die hout en klip toe gestuur. Maar sy het gegaan. Miskien onwetend, maar dit is sy wat aangeraak moet word om terug te keer onder die gesag van vader, anders kan sy nie die profetiese bedoeling uitleef waartoe sy afgesonder is. Nou kom ons kyk so 'n bietjie mooi. En bid, en my aangesig soek, en hulle bekeer van hulle verkeerde weer. Nou sien ek, hier is 'n baie interessante ding. Verootmoedig, bid, my aangesig soek, hulle van hulle sonde bekeer. Verkeerde weer, nee, 4 goed. En dit is 'n groot bekommernis. Want binnen verootmoedig vind hierdie aksie nie plaas nie. Nog nooit nie. Self het dit nog nooit so ervaar. Want die ouens wat so intoe gegaan het, gaan net so terug. Hy het nie verander. Hy het nie. Daar staan geskrywe. Hulle verootmoedig en bid in my aangesig soek. En hulle bekeer van hulle verkeerde weer. Dan sal ek uit die hemel hoor en hulle land genees. Al die verootmoedigings wat gehou is tot op datum. Het op ronde nul uitgeloop. Hoekom? Die resultaat moet wees, die Elohim genees die land. Hy het so gesê, die land is nie genees nie. Dit beteken die verootmoediging wat gedoen word, is 'n soort van mog getroffe. Kom ons kyk of ons nie vader se arm so bietjie kan draai vir beter daar. Jy kan nie sulke goed loop doen nie. Asseblief. Kom ons kom weg van 'n wêreldse begrip. Kom ons kyk wat sê vader. Dit is baie makliker om vanaand jou oor oop te maak en te sê so. Om sy aangesig te mag soek, beteken dit ek moet sy gesag oor my as die enigste gesag proklameer. Nie waar nie? Goed. Jy weet,
2 Kronieke 7:14, die King James, het een mooi ding wat hij sê. Dit verskil so bietjie met die Afrikaanse vertaling, maar hoor hoe mooi sê die King James. Hy sê, if my people, which are called by my name, shall humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then will I hear from heaven and will forgive the sin and will heal the land. Nou hoor bietjie, hierdie humble, hierdie verootmoediging werk deur 3 punte. Die eerste daarvan is om die knie te buig. Nou hier is 'n baie interessante oefening. Wanneer jy die knie buig, plaas jy jouself eintlik in 'n verswakte posisie. Niemand kan beklei van die knie af nie. Niemand is sterk op sy knie nie. Jy is eintlik af. Enige persoon wat op sy knie afgaan, is korter as al die mense om hom. Is dit reg? En dit is wat hierdie verootmoediging beteken. Is om af te gaan. Om jou knie te buig en jou kop te laat sak in 'n nederigheid. En Vader sê, ek kom op my knie, ek maak my ondergeskik aan u heerlikheid en u majesteit. Dis die eerste. Die tweede een is om jouself klein te maak. Nou, jy kan nou maar net gaan kyk. Daar in Duitsland is 'n Duitser en is 'n groot ou. En toe ons nou 'n foto gaan neem, sal jy wys, ek het die foto's. Toe sak hierdie groot ou af. Ek weet nou nog nie hoe kom hy dit gedoen het. Hy sak af. Tot onderkant my oor. En hy vat my om my lyf. Hy het homself klein gemaak. Dis een fantastische oefening. So, hierdie verootmoediging beteken om jouself klein te maak. Want wat sê hy? Wee hulle wat hierdie kleinkies van my aanraak. Om jouself klein te maak beteken dat jy aanvaar dat jy die kleinste hier rond is en dat Vader een passie het vir sy kleinkies. Maar ons kom nie by die plek aan nie. Ons drink ons vitamines en ons voel baie sterk. Ja, hoekom kan ons nie verstaan wat hy bedoel rondom verootmoediging? Die laaste een is om toe te laat om deur Elohim oorwin te word. Dit is die beste plek om by toe aan te kom, is om toe te laat dat die Elohim jou oorwin. Dat hy jou oorwin, jou intellek, jou geestessamenstelling, jou innerlijke wese, jou sielsdimensie, laat hy jou oorwin. Want wanneer hy jou oorwin het, dan is hy mos die gesag van die plek, nie meer jy. Ek dink nie die volk, en ek sê dit nou met nederigheid, maar met ongelooflike oortuiging na is nie by hierdie plek nie. Nog nie. Maar dis 'n farao-ding. Dis 'n farao-ding. Vader het gesê, hy sal die plaae van Egipte oor ons bring. Julle het dit al in die skrif gelees. En maar ons het antibiotika en ons het allerhande goed, ons sal na onself kan kyk hier so rond. Hoe? Ek hoor vanoggend oor die nuus, omdat hulle sê, dat die teenmiddels vir tuberkulose in Suid-Afrika is op. Daar is 'n wêreld waar jy tekort van hierdie medikasie. En toe het hierdie minister van gezondheid in Suid-Afrika gesê, dit mag so wees in die wêreld, maar in Suid-Afrika is dit nie die geval nie.
Dan wanneer een mens alleen in die kar is en jy sê, hallo, dan hoor hy dit nie. Maar ons weet, dat Vader gaan hierdie plek intimideer. Nie hulle nie. Hy intimideer sy volk op verskillende maniere. En ons moet hoor, waarmee is hy bezig. 2 Kronieke 30:11. Blijf ook op die kant. Kom. 2 Kronieke 30:11. Maar mannen uit Aser en Manasse en Zebulon. Dat is mannen. En dan zie je 2 mannen hier zo. Manasse en Zebulon. Het hulle verootmoedig. Wat het hulle gedoen? Hulle het Vader se aangesig gesoek. En hulle het hulle onderwerp aan sy gesag. Dit is precies hetzelfde as in 2 Kronieke 47. Dit is een baie aangename oomblik. En nou gaan ons een beetje afsluit met Daniël 10. Daniël 10 verse 12. En terwijl ons nog een beetje daar naar Daniël te blij, dan moet u ook onthou dat hier is iets wat hier zo moet gebeuren. Tijdens verootmoediging moet daar iets, een activiteit moet aan die gang gesit word, een baie speciale activiteit. Ik wil graag uw aandacht daarop focus vanavond. Luister mooi. Daniël 10:12. Toen zei hij voor mij, dat is die engel, wees niet bevrees niet, Daniël. Nou hoor, hoe spreek hy hom aan? Want van die eerste dag af, dat jy jou hart daarop gerig het, om acht te gee, en jou voor die aangezicht van jou Elohim te verootmoedig. Nou hoor mooi, kom eens kyk wat sê hy, van die eerste dag af, dat jy een jou hart daarop gerig het. 2, om acht te gee. 3, om jou voor die aangesig van Elohim te verootmoedig. Hierdie 3 punte. Het jy dit gesien daar? Hoor mooi, is jou woorde gehoor? En dit het my geskok, want verootmoediging beteken dat as ons nie die voorbeeld van Daniël volg nie, word ons woorde nie gehoor. Want hoekom moet Vader na woorde hoor of luister, skies, wat nie suiwer hartswoorde is nie? Het is lippetaal wat nie uit die innerlijke wese uit opgaan nie. Hoekom moet hy daarna luister? Hy sal daarna nie luister nie. Okay. Nou hoor, is jou woorde gehoor en om jou woorde ontwil het ek gekom. Om jou woorde ontwil het ek gekom. Met ander woorde, Daniël het die 3 stappe deurgeloop en hy het woorde gebesig wat gemaak het dat die engel deur hierdie 3 weke teen die perse, die koninkryk van die perse, dis die sataniese magte wat soos een ring om die aarde lê. Hy sê ek het 21 dae geveg om tot jou deur te kom. Maar luister mooi man, nie eens hierdie helmagte het hom gestop om by Daniël aan te kom oor die woorde wat gehoor is. Nie is dit nie. En dit maak het vir my so kosbaar. En luister toch nou mooi. Luister mooi. Die Hebreeuse woordjie ono beteken om in nederigheid te getuig.
Nie om uit een behoefte te getuig nie. Nie om uit een vrees te getuig nie. Maar om in nederigheid te getuig. Het die verskil gemaak. Dan kom ons kyk, Daniël 9. Daniël 9. Ons moet nou nog een bietjie Daniël 9 met mekaar lees. Vanaf vers 3. Hoor mooi gaan die woorde wat gemaak het dat die engel deurkom. Dat hierdie woorde gehoor is. Hy sê, en ek het my aangesig tot die Elohim gerig, om met vas en in rouwkleed en as my aan gebed en smekinge te wy. En ek het tot die Elohim gebid en belydenis gedoen en gesê, ag en majesteit groote en gedigte Elohim, wat die verbond en die goedertierenheid hou vir die wat hom lief het en sy gebooie onderhou. Hoor sy belydenis. Ons het gesondig en verkeerd gedoen en goddeloos gehandel en in opstand gekom en van u gebooie en verordeninge afgewyk. Hoor die woorde. Wil graag vir u vra dat u luister na die woorde wat gemaak het dat die engel toegetree het tot hierdie stryd. En ons het nie geluister na die knegte, die profete wat in die naam gespreek het, tot ons konings, ons owerstes en ons vaders en tot die hele volk van die land nie. Dis tans die geval. Maar allemaal wil verootmoedig. Aan u, o Elohim, kom die gerechtigheid toe, maar aan ons beskaming van die aangesig soos het vandag is, aan die manne van Juda en aan die inwoners van Jerusalem en aan die hele Israel, die wat nabij en die wat ver is in al die lande waarin u hulle verdryf het oor hulle ontrouw wat hulle teen u begaan het. Hoor jy hom? Hoor hoe praat jy hom? Is dit nie kosbaar? Daar sê hy. En hoor nou wat sê vers 8. As jy die majesteit aan ons kom toe beskaming van die aangesig, aan ons konings en ons owerstes en ons vaders, omdat ons teen u gesondig het. By u Elohim is barmhartigheid en vergewing, want ons het teen hom opgestaan. Hoor nou, vers 10. En na die stem van Elohim nie geluister om te wandel in sy wette, wat hy ons deur die dienst van sy knegte die profete voorgehou het. Maar die hele Israel het u wet oortree en afgewyk deur dat hulle nie na u stem geluister het nie. Daarom is die vloek en die eed oor ons uitgestort wat geskrywe is in die wet van Moses. Hy vat hom mooi saam. Hy vat hom mooi saam. Die knig van Elohim, want ons het teen hom gesonde. En hy het sy woorde in vervulling laat gaan, wat hy oor ons gespreek het. En oor ons rigters, wat ons bestuur het, deur groot onheil oor ons te bring, wat onder die ganse hemel nie gebeur het, soos in Jerusalem. Hoor nou, hulle hardloop die afgelope maand in hulle honderde duisende oor die grense Europa binne. Vader, intimideer daar die volk. Kyk hoe ons geïntimideer. En ons is nog nie met Daniël se woorde besig. Okay. En hoor nou mooi, soos in die wet van Moses geskrywe is, al hierdie onheil het oor ons gekom.
En ons in die aangesig van die Elohim nie om genade gesmeek, deur ons te bekeer van ons ongeregtighede en ag te gee op u waarheid nie. Jy moet hom maar weer gaan loos, mooi gaan deurlees. Daarom was sy majesteit wakker oor die onheil om dit oor ons te bring, want sy majesteit is regverdig by al sy werke wat hy doen, maar ons het nie na sy stem geluister. Nou kom hy by vers 15. En dis is my seker een van die mooiste. Hy kom by vers 15. Hy sê, nou dan, onze Elohim, wat u volk uit Egypte land met een sterke hand uitgeleid en vir enige naam gemaakt is soos vandag is. Ons het gesondig. Ons was goddeloos. O Elohim, laat toch volgens al u gerechtigheid, u toren en u grimmigheid van u stad Jerusalem, een heilige berg, afgewend word. Want om ons sondes en die ongeregtighede van ons vaders ontwil, is Jerusalem en die volk een voorwerp van versmading vir almal wat rondom ons is. Die hele plek lag hoor. Daar sê. Hoor dan nou onze Elohim na die gebed van die knecht en na sy smeekeninge en later wille van u aangesig, skyn oor u heiligdom, wat woes lê, is dit nog nie, oor hierdie woord. Is een prachtige belydenis, hy sê, laat u aangesig skyn, oor u eiendom, wat woes lê. Ek vraag net vanavond vir u, tref dit u nie in die hart nie, as u so na die volk om u kyk, sien u dit nie, dat hierdie kostbare volkie leef woes nie. Sien jy dit nie? Het is een godsdienstige volk hoor. Maar sy leef woes. Hoekom? Sy keer nie terug na die woorde van die Elohim. Dit is een 1 Samuel 3 toestand. Dit is een Eli tydperk. Die predikers is blind en doof. En die woord is skaars in die land. Selfde tyd. Vers 18, neig u oor, my Elohim, en hoor, open u oog, en aanskou ons verwoeste plekke, en die stad waar die naam oor uitgeroep is, sy naam is nie oor die baksteen uitgeroep nie, hierdie stad is sy volk. Want nie op grond van ons geregtigheid, werp ons smekinge voor u aangesig neer nie, maar op grond van u grote barmhartigheid. Hoor, vergeef u majesteit, merk op en doen dit, vertoef nog nie, toch nie, doen u, om u ontwil, my Elohim, want u naam is oor u stad en u volk uitgeroep. Terwijl ek nog spreek, en bid, en my sonde, en die sonde van my volk Israel bely en my smeekinge voor die aangesig van my Elohim neerwe, terwille van die heilige berg van die Elohim, en terwyl ek nog spreek in die gebed, het die man Gabriel, wat ek uitgeput van vermoeienis, die vorige keer in die gesig sien, na my gekom, omtrent die tyd van die aandoffer, daar sê, hy was uitgeput van vermoeienis, weet jy waarom? Hy moes deur die magte van die Satan ver, om na hierdie man, wat so diep verootmoedig toe, te kan deurbreek, om vir hom te kon sê, ons het jou woorde geloof, die Elohim het jou woorde geloof, ek sluit hiermee af, Daniel 10 vers 2, en Daniel, hy sê, in daar die daad ek Daniel 3 volle weke getreur. Geliefdes, dit beteken, die volk verootmoedig
die te treur oor die verskriklikhede wat sy gepleeg het. Dat sy nie die gesag van die Elohim geëer het, haarself oorgegee het aan haar gesag. Bid jou aan, 'n volk gaan so verootmoedig, deur 3 weke lang te treur en te bely voor Vader. Wat dink jy gaan die uitkoms wees van so 'n oefening? Sal Vader nie van die troon af opstaan en sy land genees nie? Dit is my beskeie bydrae ten opsigte van verootmoedig. Die 3de versie, smakelike spys het ek nie geëet, en vleis en wyn het nie in my mond gekom nie, en ek het my glad nie gesalf nie, totdat 3 volle weke om was. Geliefdes, sal jy met my saamstem vanavond, dat ons het nie verootmoediging verstaan? Het daar vir even lig opgegaan? Kan jy sien wat beteken dit alles? Kan jy sien dat daar regtig ligtelik omgegaan word met verootmoedig? En dat ons nooit weer van so'n aksie sal skuldig maak, tensy ons so diep kan ingaan, dat Vader ons woorde sal kan hoor. Ek dank u.